Goeienaand, geliefdes in die Here. Baie besonderse geleentheid hierdie tyd en ook in hierdie samenkomst wat ons sou gehad het, maar vanaand elkeen op sy eie daar waar ons is. Maar God is mos 'n God van alomteenwoordigheid en daarom kom ons bid net vanaand saam. Vader, ons wil vir die vanaand baie dankie kom sê, vir die genade, vir die liefde en die vrede. Ja, Here, vir u voorsienigheid en dat ons net weer vanaand rondom die woord kan vergader. Kom seën vanaand u woord in elkeen van ons harte, dat ons nie teen u hoef te sondig. Seën hierdie boodskap vanmôre in die naam van Jesus. Amen. Geliefdes in die Here, ons Pinksterreeks, soos aangebied deur die KMF, laat my toe om saam met u vanaand te deel uit wel Romeine hoofstuk 8 vers 14. Hy sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Nou geliefdes in die Here, besonderse geleentheid en tema vir hierdie geleentheid van Pinkster 2020 en in die omstandighede waarin ons is, het ek myself voorgeneem om saam met u te praat. Nou gelukkig ken ons almal as wanneer ons met vakansie gaan en ons terugkom altyd by die huis, daar sê ons mos ook dit net goed wees om in my eie bed te slaap. Maar die oomblik wanneer jy die deur oopmaak, geliefdes, en jy ruik jou huis en hy ruik so muf en hy so benoud, dan die eerste ding wat jy doen, jy gooi die vensters oop. Ja, die venster sodat die wind weer daardeur kan waai. Dit voel ons na 'n nuwe lewe by die huis. Ja, ons maak mos so, ons ken mos net ons koeie. Hierdie prentjie, geliefdes in die Here, laat my dink aan die Heilige Gees en ek wil dit vandag aan u so oordra ook. Die Gees wat soos 'n vars wind deur ons lewens waai en vir ons nuwe lewe en nuwe hoop bring. Die Gees doen dit omdat hy God se Gees is. God self, geliefdes in die Here, wat op 'n onsigbare en 'n onvoorstaanbare manier by ons is en in ons werk. O, hierdie Romeine hoofstuk 8, kom Paulus en hy stel die lewe wat die Gees bring teenoor die dood wat ons in hierdie tyd en in hierdie wêreld moet ervaar. En in die res van hierdie brief praat hy op verskillende maniere oor die dood. Die eerste beeld wat ek vanmôre met u wil deel is Jezus. Die een waarvoor ons almal so bang is. Die een van die graf. Die simbool dat alles in ons wêreld, al ons planne en prestasies, op niks uitloopie. Die boekprediker, geliefdes in die Here, praat dieselfde taal. Hy sê, alles kom tot niks. Dis net 'n gejaag na wind. Of dink bietjie vanmôre aan Job. Die mens uit 'n vrou gebore is kort van dae en sat van onrus. Al spruit hy uit en hy verwelk en hy verlep soos 'n skaduwee wat verbygaan en nie wil stilstaan nie.
Daar kom die tweede beeld sommer so met hierdie ene saam. Ek dink ek, as jy die koerante oopmaak en tydskrifte, dan lees jy van die waarde van iemand op die straat en sy lewe is maar niks werd. En hy word doodgemaak oor 'n paar rand en dis 'n samelewing waarin ons lewe, waarin elkeen van ek en u sê, elkeen vir homself en God vir ons almal. Hoe dikwels sê ons dit nie? En dan word ons opnuut uitgedaag om in hierdie samelewing te reageer. Daar kom Paulus en hy sê, ons lyk soos die wêreld. Ons is almal een ongeregtigheid, slegheid, hebsig, gemeenheid. Ons haat, asof dit wat Paulus wil sê, ons haat almal vir God. En die laaste beeld wat ek vanmôre aan u wil oordra, is die van 'n verslaafde. Ja, ek wil tog sonder die wyn klaarkom, of van die dwelms ontsla raak, maar ek is so magteloos. Ek weet, ek vernietig myself. En toch, geliefdes, al weet ek, dat ek myself vernietig, is daar geen krag in my, om op te hou, en om aan te gaan. Ek verag myself. Ek kan nie verander is die woord. Dit is 'n beeld van 'n mens in die mag van sonde gevang. Jy voel, daar's nie 'n way out. O, geliefdes, in hierdie paar dae van inperking, het die frustrasies dat jy niks kan doen, as om te wag, het het gevoel jy is in kettings vastgebind. En dis juist die beeld wat Paulus in hoofstuk 7 in Romeine kom sê, aan ons wil kom wys, 'n gevangene in die mag van sonde. En dit laat vir Paulus uitroep, ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Wie sal my van hierdie totale moedeloosheid en swakheid kan kom versterk? Wat my keer op keer pootjie, ook dit geliefdes, dit is die dood. En in ons wêreld, in hierdie wêreld waarin ons lewe, is 'n wêreld van die dood. In sigself, 'n miwe wêreld, 'n wêreld sonder oop vensters, sonder die vars lig van hoop. Die evangelie van Paulus bring, en hy sê, in hierdie wêreld het God 'n venster vir jou oopgemaak. Deur hierdie wêreld waai die vars wind, en die bries van die gees van God. Ons lewe in 'n wêreld van dood, maar, halleluja, die gees van God bring lewe. Die gees waai vanaand en in hierdie dag deur ons bedompige, selfgesentreerde, hulpelose, moedelose bestaan, en het kom leer ons om te lewe saam met God. Halleluja. En as Romeine 8 vers 2 kom sê, die wet
van die Gees, wat aan jou in Christus Jezus die lewe gee, het jou vry gemaakt. As ek vanmorgen kan vanaan kan gespring, dat ek gespring. Halleluja! Nie meer vastgevang deur die dinge van hierdie wereld nie, maar hy set me free. En dis waarmee die Gees van God om bezig hou, in u en in my lewe. Hy bring die lewe na my toe. En in vers 10 kom hy verder en hy bevestig eindelijk wat hy sê, hy kom sê, hy herhaal dat die Gees vir ons die lewe gee. Die vraag is nou, geliefdes in die Here, broers en sisters, hoe bring die Gees vir my die lewe? Betekent dit dat ek die een of ander speciale ervaring moet hee? Of moet ek kan sê, kyk net hoe ek verander. Ek moet dus die Gees van die Here hê. Hey, dat smaak het ons, ons loop op hoë hakskoene. Dat smaak het ons, is ons self. Vir Paulus gaan die werk van die Heilige Gees nie in die eerste plek saam met hierdie ervarings nie. En ook nie met die gelowige se lewensverandering nie. Vir Paulus is het belangrik in hierdie gedeelte, wat is belangrik? Die band wat die Gees lê tussen ek en God. Halleluja. Tussen die mens en sy skepper. O, broers en sisters, geen wonder dat hierdie band wat die Gees wil bewerkstellig tussen ons en onze God, so dikwijls deur alle dinge kom verydel word, kom anders ter gebeur, daar kom ars altyd iets wat voor. Hierdie gedeelte in Romeine is ook een van die gedeeltes wat die meeste praat oor die Gees van God en wat hy doen. Hy begint met hierdie woorde. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jezus is. Hy begin verder, hy sê, by Christus, wanneer hy oor die Gees wil praat, hy lê die nouste verband tussen Christus en die Gees. Hey. En dan kom hy en hy sê, Christus in ons. En weer in vers 11 sê, dat die Gees in ons is. Christus is in ons en die Gees is in ons. Dis deel van ons. Wat beteken dit vir ons? Hierdie noue verbintenis tussen Christus en die Heilige Gees vir ons. En dan kan ons vanmorgen na Paulus se woorde in Romeine kyk en sê, oor Christus, God het met die sonde afgerekend. Die sy eie seun in hierdie selfde gestalte as die sondige mens te stuur, so het hy die sonde in die sondige bestaan van die mens veroordeel. Die menswording van Jesus is die venster wat God vanmôre en vanaand vir ons wil gee. In hierdie bedompige wêreld waarin ons lewe. O, broers en sisters, en dat hy dit kom oopmaak, so dat die wind van die Gees deur ons kan waai. Christus het dit gedoen. Hy het nooit toegegee aan die druk van hierdie wereld nie. Toch is hy daarvoor veroordeel. So
zodat die oordeel en die veroordeling mij niet kan toekomen en voor u. Hou! Geliefdes, als die Heilige Geest ons leert om hierin te gloeien, dan sê Romeine 2, 8 vers 2, dat die Geest vir ons in Christus die lewe gee. Hy gee hierdie geloof, en hierdie geloof, geliefdes in die Here, het vanmorgen twee kante. Hoor toch mooi, zodat jy mooi verstaan. Die een kant is dat my lewe as my lewe se doods bestaan deur die Heilige Gees vir my openbaar word. Ek kan saam met Paulus uitroep en sê, ek die ellendige, wie sal my van hierdie doods bestaan verlos? Dit is op hierdie punt van wanhoop, geliefdes, aan myself, dat die Heilige Gees vir my die evangelie van Christus laat verstaan. Ho, die wat ons sê, ons het 'n helder oomblik, dis wanneer Godse Gees myself van wanhoop kom red. En ek kan verstaan wat die evangelie van Christus wil vir my sê. Geloof is om al my menslike pogings om myself te probeer red, te laat los, achter te laat en my vertroue te plaas op dit wat God in Jesus Christus vir my en vir u kom doen het. Wie sal my verlos? Vraag Paulus, en hy antwoord homself ook, aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus, onze Here. En dan kom die Gees, en hy doen, en wat hy doen, geliefdes in die Here, is om ons die evangelie boodskap regtig met ons hart te laat verstaan, juist zodat ik kan begryp, dit gaan ook oor mij. Als die Bijbel van sonde praat, praat het ook van mijn sonde. Hey, en wanneer hij praat oor die dood, dan gaan dit ook oor mij. My dood. Ek ervaar ook die dood in my eie lewe, soos elkeen van ons te doen. Is dit die hele groot werk van die Heilige Gees, waarmee om elke dag in ons levens bezig hou nie? Maar die mens, ek en u, ons verdedig ons selfs teen die kritiek wat die Bybel op ons lever. Ek is toch daarom nie so slegie. Ek is moes daarom ook een mens. En ons verdedig ons letterlik tot die dood toe. Maar dit is net die Gees wat jou sag maak tot jy besef, maar dit is ek, ek self wat so sondig is, wat so machteloos is om goed te doen, dit is ek self wat verslaaf is aan die dood en aan die sonde wat ek so doen, dit is my drome en my dade wat in die graf sal eindig, dit is reeds 'n vars wind wat deur my bedompige lewe kom waai,
Ek kry die moed om eerlik met myself te wees. Halleluja. Ek hoef nie meer voor te gee dat ek eindelijk daarom heel goed is. Ek kan eerlik voor God uitroep en sê, ek arme, ellendige, sondige mens bely voor u al my sondes en misdade. En geliefdes, om dit te kan sê, is dit net die Gees se werk om my daarvan te kan oortuig. Dit is vir my. Dit is vir jou. Die Gees sê, dat die straf op my sonde klaar gedra is. Halleluja. Die Gees verseker my, dat daar ook vir my nou meer geen veroordeling is nie. Halleluja. En dan kom sê die Gees, hy kom maak my 'n kind van God. Hy doen dit deur my te leer glo, geliefdes in die Here vanmôre, deur my te leer om tot God te roep, soos vers 14 in Romeine hoofstuk 8 sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God, en kan uitroep, Abba, Vader. Dit is die wonderlikste, het ek gedink toe ek hierdie preek voorberei, wat die Gees my kan leer, om te sê, ons Vader, wat in die hemele is. Nou sal jy vanmôre dink en vanaand dink, dit is die maklikste werk van die Heilige Gees, om die goeie nuus aan ons oor te dra. Maar dit is nie waar nie. Daar is iets in ons sondige hart wat sukkel om die goeie nuus heeltemal te glo. Soms leer mense om te verstaan dat hulle sondaars is. Hoor jy wat ek vanmôre vanaand sê? Somtyds wil ons verstaan dat ons sondaars is. Ons leer ons eie magteloosheid ken. Maar dan raak hulle en ons raak wanhopig. Ons kan net nie die goeie nuus glo dat Jesus klaar alles gedoen het om hulle, om sy kinders en om hulle sy kinders te maak nie. Hulle kan net nie by die punt kom om werkelijk uit hulle harte God te sien as hierdie liefdevolle Vader. Dit is die Gees se grootste wonder in die mens en ek in sy lewe, dat hy ons vrees vir God afbreek. En ons leer om God as ons Vader te vertrou. Hierdie evangelie is die nuus wat glo net te goed is om te glo. Sê ons dan nie baie kere nie, dit kan nie waar wees. Sê ons dan baie kere nie hierdie woorde van, ek glo dit nie. Baie van ons dink so. En ons leef nog asof ons onder veroordeling staan. Yes! Asof God nie ons Vader is nie. Haie, ons is nog vol van vrees. Wat sal anders sê? En is God nie te heilig dat ek as 'n sondaar na hom toe kan kom? Ek, hierdie ellendige mens, soos Paulus dit wil beskryf, wie sal my dan van hierdie doodsbestaan verlos? Daar is die, ek kan nie, niemand anders kan nie, maar ek wil nie my geloof volkome in God plaas nie. O, geliefdes, aan God alle
eer. Hy doen dit net deur Jesus Christus ons Here. Hierdie twee kante van die geloof. Dit kom maak ons dubbele mense. Hy dominee, jy praat nou. Dit kom maak ons, soos Jakobus wil sê, dubbelsinnig. Aan die een kant weet jy, in myself is ek maar net 'n magtelose sondaar. Aan die ander kant glo jy, in Christus is ek 'n kind van God. Sê dat ja. In myself verdien ek die straf van God. In Christus noem ek God my Vader. Jy kry hom. Dit bring spanning in my lewe. Dit laat my twyfel. Tussen die sondaar wat ek is, in myself is, en die kind van God wat ek in Christus is. Nou, ek wil vanavond vir u sê, moet maar nie daar oor so baie worry nie. Daai sal wees tot wanneer Jesus kom en u vir uself met die eie oë sal aanskou dat wat u in Christus is, hy daai dag volkome sal kom laat sien. Kyk vir my, sê as ander tyd, dat ek somtijds van opgewonde kan skree, kyk tog, ek is 'n kind van die, sorry, ek is 'n kind van die Here, ek wil vir almal wees. Ek is eintlik nie so vreeslike sondaar nie. Hey, ek is nogals heel goed. En dan moet die Gees van die Here my weer kom bietjie vermaan. My weer kom herinner daaraan dat ek in myself nog maar sondaar is. Sien u, as die Gees homself vir 'n oomblik van ons sou terugtrek. Net vir 'n oomblik. As hy hom net so bietjie van ons af sy teenwoordigheid weghaal. Daai oomblik sal ek in u se geloof in duie stort. Want sonder die Gees kan ons nie eers bely dat ons aan Christus behoort nie. Sonder die Gees kan ons nie vir God Vader noem nie. En sonder die Gees van God is daar geen kerkie. Daarom geliefdes in die Here, dank ons God vanaand. Want sy Gees is vir ons gegee. Halleluja. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die woord. Want die woord is die waarheid. Dankie Here dat ons weet vandag dat ons in U aan U behoort. Dankie dat ons weet dat U vir geen oomblik U kinders verlaat nie. Dankie dat ons vanmôre en vanaand kan weet dat wat ons ook al doen, U ons Abba Vader is. En mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, onse Vader, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, nou sy bly en gaan met ons, totdat ons weer sien. Amen.